Goeiemôre gemeente. Welkom terug, is lekker om almal weer hier te sien vanoggend. Welkom in die huis van die Here. Julle kan saam met ons staan, dan gaan ons die Here se naam volgend groot maak. Nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and oceans do only reflect this truth. And in my darkest night, you shine as bright as day. Your love amazes me. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, and with the sigh of praise, my heart will proclaim, you are good, you are good. And in the sun or rain, my life celebrates, you are good, you are good. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, yeah. Lofoffer. Here, dankie dat u waarlik goed is. En dit is vir ons so lekker om u goedheid te besing. Here, u is goed vir ons. U was goed vir ons in die vorige jaar en ons sien uit na u goedheid in 2019. Here, dankie dat ons saam mag wees en as gemeente u naam kan verheerlik en groot maak. Ons loof u naam Jesus. Amen, amen. Neem so 'n oomblik en dan groet jy gou so 1 of 2 mense om jou en sê vir hulle hallo en welkom. Goed, as jy hulle klaar gegroet het, sit gerus. Kry vir jou 'n sitplek. Daar's hy. Ek wil vir elkeen van julle verwelkom, veral vir die wat vir die eerste keer hierdie jaar in die kerk is. Dis meeste van julle. So welkom. En dan vir die wat vir die heel eerste keer vandag by ons is hier iemand wat nog nooit in die gemeente was en in die diens was nie, maar vandag vir die eerste keer vir ons kom kuier het. Welkom vir julle
En daar agter baie welkom. Hou asseblief julle hande in die lug, sal julle. As jy jou hand in die lug gaan ophou, is die diakens Thomas hier voor. Is die mense wat vir jou 'n besoekersvorm sal gee. Vul hom asseblief vir ons in. Aan die einde van die erediens, daar aan my linkerkant daar agter, is daar vir jou heerlike koffie en daar's muffins vir die gaste. En daar's ook een van ons ouderlinge wat daar saam met jou sal kuier en vir jou so 'n bietjie iets meer oor ons gemeente sal vertel. As jy enige vrae het of enigiets wil weet, is dit die tyd om daar met hulle te gaan kuier. En kan ek ook net sê, miskien kuier jy al so 'n paar keer al by ons, maar jy wil iets graag meer weet van die gemeente, dan is die inligtingstoonbank voor, kan jy gerus jou vrae vra, of daar by die kuierhoekie, daar waar ons die gaste verwelkom, kan jy ook met een van die ouderlinge daar kuier. Ons gewoonte is ook dat ons na die erediens 'n bedieningsspan het wat vir mense bid hiervoor. So as jy enige behoefte het, as jy enige geestelike behoefte het, as jy ervaar dat daar's liggaamlike behoefte, enigiets anderste waarvoor jy nood het, bly asseblief na die erediens agter. Hier's 'n span mense wat opgelei is, wie ons vertrou, ons belê baie tyd en aandag in hulle, sodat hulle vir die gemeente kan bedien. En daarom wil ek jou uitnooi, neem daai geleentheid, as jy saam met iemand wil bid, om net na die erediens hier agter te bly, vorentoe te kom en saam met iemand te bid. Die kinderkerk skop ook af vanoggend, so daar's die kinderkerk mense daar agter, en as daar nog enige kinders in die kerk is nou, is julle welkom om saam met die kinderkerk ouens uit te stap, en julle gaan groot pret hê. Dit gaan baie lekker wees. Julle is welkom om nou uit te stap, en ek dink die ouers moet dalk net gaan registreer, hulle gaan registreer, veral as jy vir die eerste keer kinderkerk toe gaan, julle kan gerus uitstap. Ons gaan net nou plantasie vandag, en iemand vra nou vir my, gaan plantasie lekker wees? En Alida sê, sy gaan vir julle, sy's by plantasie vandag, en julle gaan dit geweldig baie geniet. So baie dat ek wonder of moet ek nie op plantasie toe gaan nie. So ek dink julle gaan dit geniet, maar ons gaan julle eers net so voor die preek, gaan ons julle vandag, ons nooi julle om nog saam met ons te aanbid en te sing. Kom ons maak ons oë toe, en ons sê vir die Here dankie dat ons offergawes en ons tiendes ook vir hom kan gee. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het, dat ons offergawes en ons tiendes na U toe kan bring in gehoorsaamheid in dit wat U vir ons gesê het. Here, dankie dat ons as gemeente aktief deel is daarvan om die koninkryk uit te brei, hier in Centurion, in die hele Pretoria, oor Suid-Afrika en tot in die uithoeke van die aarde. En Here, dit is vir ons lekker om betrokke te wees, om te sien hoe U koninkryk groei en uitbrei. En Here, omdat U koninkryk uitbrei, wil ons daarin belê, finansiëel ook belê. En Here, daarom wil ons in gehoorsaamheid ons offergawes en ons tiendes nou vir U kom gee en sê, Here, dankie dat ons deel kan wees van 'n groter prentjie, van 'n suksesverhaal van die kerk van die Here, wat die wêreld sal verander. En ons belê daarin, in gehoorsaamheid in U. Dankie Jesus. Amen en amen. Julle kan dit gerus opneem. Ons gaan nou saam na die CFN kyk, na die familienuus, en daarna gaan ek vir hom Trevor Farley vra. Hy gaan vir ons so 'n bietjie, hy bedien ons al 'n hele geruime tyd, ons ouers met kinders, en hy gaan dan ook so 'n bietjie opkom, net ook om bietjie meer oor sy kursus wat nou afskop, ek dink nou 'n week of wat van nou af, gaan hy vir ons so 'n bietjie meer daaroor sê, so net na die familienuus oom, dan kan ons gerus vorentoe kom. Dankie. Hallo en baie welkom by hierdie week se episode van Centurion Familienuus. My naam is Jaco, en terwyl ons so aan die einde van 2018 is, kom ek vat julle gou deur die hoogtepunte vir die begin van 2019. Gavin Porter preek Sondag 13 Januarie tydens die aanddiens hierso, en dit is die eerste lesing van die kursus God's Vision, God's Mission. Lesings volg daarna vanaf 15 Januarie, elke Dinsdag om 7 uur. Kyk gerus uit vir meer inligting later. Dan 14 Januarie is dit ons sakebediening diner. Dit is om maandag aand 7 uur in die kapel, en die koste is net R100 per persoon. Daar is spesiale sprekers van Amerika,
So as jy jou eie besigheid het of in die proses is om 'n nuwe besigheid te begin, registreer en betaal by die inligtingstoonbank. Daar is slegs 100 plekke beskikbaar. Vir meer inligting, kontak vir Anton van der Merwe. Soos die nuwe jaar begin, is dit ook weer tyd vir ons kursusse om te begin. So om Dinsdag 15 Januarie om 7 uur begin ons kursusse weer. Hierdie sluit kursusse in soos ons klein groep leier opleiding, disippelskap kursus, profetiese skool en huwelikshande. Dan ook Godly Discipline. Trevor Farley bied 'n ouerskap kursus aan tydens die eerste kwartaal, elke Dinsdag om 7 uur. As ook vrymakende waarhede, alles Dinsdag om 7 uur. So maak seker jy woon een van hierdie wonderlike kursusse by. En dit is ook dan nou al van my kant af, dat ek op vakansie gaan en dan sien ek julle weer. Geniet die res van die diens. Totsiens. Goeiemôre almal. Goeiemôre almal. Het is baie lekker om weer hier saam met julle te wees. Ek het kuier soos Dominee gesê het 'n paar jare hierso. Ek gaan oorskakel in Engels toe en net vir julle dan sê, one of the verses that really touched me is a verse about turn the hearts of the parents to their children and turn the hearts of the children to their parents. How do we do this? How do we ensure that one day, as we train a child in the way they should go, that they would actually go the way that we want them to go? And it's something that puzzled me for many, many years. As a school teacher just around the corner at Springvale Primary School and involved in my local congregation, I was a shepherd in our congregation and a school teacher and teaching the children that I was interacting with. And I would actually have a look and say, but hold on, what I'm seeing in terms of parents and what I'm seeing in the children sometimes doesn't always tie up. And why is that? And so my quest began. How do I ensure that I raise a godly child? How do I ensure that when I raise my child, that I don't press his rebellion button? And how do I go about that? And that parenting puzzle has been there in the back of my mind for quite a while. Train a child in the way they should go. It's quite interesting. As a teacher, I looked up the word train in the dictionary, and it says to practice. Now, you know, Ernie Els gets out into the golf course and he practices over and over again. I think we looked up the word practice, and the practice says in the dictionary to repeat yourself over and over again. So I don't know how many of you ever said to your child, do I have to repeat myself 1,000,000 times? The answer is yes, you do. Because you're practicing and you're training your child in the way they should go. When we talk, the parenting puzzle for me is broken up into 4 main areas. And so before I get into taking those 4 puzzle pieces and putting them down, I need to know in which order I'm going to put those puzzle pieces. And so we're going to do the first thing. And the first thing is stop. Stop and respond. I use the word respond on purpose. Because if you were like I was many years ago, I reacted. My child would do something that wasn't quite kosher, the misbehavior or the whatever happened I wasn't happy with, and I would then open my mouth and I would start lecturing, judging, criticizing the child. Instead of stopping and thinking, what is going on? And so I want to say I need to respond. Think. Okay, so what do I think about? You know, what do I think about? And it's a problem. We've never been trained. Well, I haven't been trained. How do I go about thinking? And so I start to put down my different puzzle pieces. It's stop, think, listen, speak. And if I put those puzzle pieces in the right order, I tend to be more effective in my parenting. Please note I use the word effective on purpose, because very often we can down ourselves and say, I did it wrong. No, you don't do it wrong. You are the best thing since sliced bread for your child, because you are the only one that your child can call parent. Doesn't matter what happens. And your child is the only one you will ever be able to use the term daughter and son. It doesn't matter about the behavior. So we need to stop and think,
listen, then speak. I'm going to break up the thinking part quickly for you. There are 4 areas I want to look at. The first thing is mindset. A lot of us know what is the mindset, but what do you believe? If I said to you, your child is turning 13, a lot of you will go, whoa, yukkels, hier kom 'n ding, you know. He's going to take his ugly pills now. He's been a beautiful child up until now. Now he's going to take his ugly pills. What is true? Or what is actually the truth about what's happened? What's my perceptions, biases, misunderstandings? Or maybe even there might be some parenting myths that I'm thinking with. The second one is long-term goals. This is what you want from your child. And we'll discuss a whole bunch of ones, but I will deal with these 4. How do I train my child to be a disciple of Jesus? How do I help a child to have self-esteem? That's a child who can put their shoulders back, lift their chin up, and look at the world in the eye and be able to say, yes, can I help you? Then cooperation. I often ask parents, do you want your child to be obedient? And they all put up their hands quickly, and I said, or would you prefer them to be cooperative? And then they stop and they go, cooperative. What's the difference? And we look at that. And then you want to teach your child to be independent. You don't want a child to keep on doing something for a child over and over and over again. I walked past a child the one day at school, and he didn't have his tie on, and I said, why is your tie not on? And he was in high school. And he looked at me and said, sir, I don't know how to do my tie. So I got him and I coached him and I showed him how to do the tie. Set him free. Very often we do things for children when they themselves should be able to do them for themselves. Next one, parenting styles. There are 3 main parenting styles. We can either be over-controlling. I said so, that's the way it should be. Or I just give up and I'm under-controlling and the kid runs around. Or I get balance. And how do I get balance? You can't see it very clearly on the screen there, but at the top there, it says there, I do things with my children as a balanced parent. And as an under-controlling parent, I do things for my children, and over-controlling, I do things to my children. And I will teach and talk to you about how to be a balanced parent. The 4th area is, how do I model adult maturity to my child? That is what your child wants from you. And there you've got the fruits of the Spirit. My little design there, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Belonging, acceptance, blessing. Child wants to have a say. They want to be heard. And how do we do that and interact with one another and not let them rule the roost and run us? No, they can have a say, but they might not get their own way. The second part of think is the listen. I break up listen into 2 sections. The first one is, who owns the issue? Who is busy owning the issue? And I'm going to deal with 5 issues that a child needs to own, and then 7 concerns. My second question is, what is the intent of the behavior of the child? If a child is unintentional in their misbehavior, you can't go and punish them. You've got to find out why they did it unintentionally, what is lacking, and how do we then coach and train them and mentor them further. And then, did you know there's 4 intentional misbehaviors? I will share with you what those 4 are. What are the 4 reasons why a child will misbehave? And if you're able to identify that, I'll show you how you can get a win-win, how you can get a balanced parenting on that. And then lastly, we're then going to speak. We're going to speak our discipline kindly and assertively. Kindly is one of the things in Romans 2 verse 4, it says, and God's kindness leads us to repentance. And I thought, God, if you need to be kind to me so that I can repent and change my ways, then is that not the model that you've given to me as a father, as a teacher, that I need to be kind to my children? And so I use kindness as my leap, as I move forward in my interaction with the child. I move forward with kindness. And it's amazing how much better our relationship is. I will then look at how do I not press the rebellion buttons,
but there are 4 different R's of discipline that need to be in place. And then I will finish off the course basically looking at 15 different discipline techniques. Very often, we grab hold of 3 or 4 that work for us, and we don't try the others, or we're not aware of the others. And I'm fully confident that once you have finished going through this course, you will be able to have good family time with your children. Family time where you can live in harmony with one another, where there's a sense of belonging, having fun together. We know that Jesus talked about the beatitudes, and we can then say it could be the be happy attitudes. How do we connect, and how do we get a win-win in our family so that we can move forward? I am convinced that if you attend a course like this and you learn the skill sets which I would be prepared to share with you, I'm going to leave you with a generational legacy, because the apple does not fall far from the tree. And when you as an adult learn certain skills and skill sets that are necessary to parent more effectively, you will transfer those skills on to your children. God bless, thank you, and I look forward to chatting after the service to anybody who would like to chat. Otherwise, I'll see you at the course. Thank you. Baie dankie. So, Keys to Godly Discipline, dit begin volgende Dinsdag aand die 15de Januarie saam met al die ander kursusse, maar ek dink julle besef, hierdie is 'n geweldige belangrike kursus. En ons wil graag die gemeente toerus en ook toerus om jou kinders goed groot te maak. En my vrou sê, ek moet vir julle sê, daar's kindertoesig in die moederskamer, so bring jou kind saam. Daar's toesig vir hom. Op hierdie stadium is hulle seker nog nie so soet soos wat hulle moet wees nie, maar moenie worry nie. Ons sal nog steeds na hulle kyk. Dis eers as hulle deur die kursus is, gaan hulle baie soeter wees en gaan die toesig makliker wees. Maar bring hulle maar in elk geval saam en kom woon asseblief die kursus, hierdie kursus by en ook die ander kursusse waarvan ons julle nog meer sal sê. Kom ons aanbid die Here saam, Rian. Julle kan saam met ons staan. Alle eer
heerlijkheid en macht behoort aan U. Met heel ons harte sing ons en bring U alle eer. Ons buig neer voor U voete, want U is ons Heer. Met heel ons harte sing ons en bring U alle eer. Ons buig neer voor U voete, want U is ons Heer. Alle ere en al ons lof, alle heerlijkheid en kracht behoort aan U. Alle ere en al ons lof, alle heerlijkheid en kracht behoort aan U. Ja, ons sing alle ere en al ons lof, alle heerlijkheid en kracht behoort aan U. Ja, ons sing alle ere en al ons lof, alle heerlijkheid en macht behoort aan U. Kom en loof U, bring jou lof en eer. Daar is geen ander wat ons sal verander. Loof die Heer. Bring jou waters dras, die bome, berge prys. Wees wat verander, Here vir ewig. Loof die Heer. Kom laat ons sing in die môre, sing in die aand. Kom laat ons sing tot die son opkom. Alles wat asem met sing, loof die Heer. Oor die aarde Heer, ons oordryf, en net te verander, red uit ons sonde, loof die Heer. Kom laat ons sing in die môre, sing in die aand. Kom laat ons sing tot die son opkom. Alles wat asem met sing, sing in die môre, sing in die aand. Kom laat ons sing tot die son opkom. Alles wat asem met sing, loof die Heer. He's coming on the clouds. Kings and kingdoms will bow down. And every chain will break as broken hearts declare His praise. And who can stop the Lord Almighty? Our God is the Lion of
Judah is roaring with power and fighting our battles. Every knee will bow before him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains. Every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before him. Gates, make way before the King of Kings. The God who comes to save is here to set the captives free. For who can stop the Lord Almighty? Our God is the Lion Judah is roaring with power and fighting our battles. Every knee will bow before him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains. Every knee will bow. Every knee will bow before him. Who can stop the Lord Almighty? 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 Who can stop the Lion of Judah is roaring with power and fighting our battles. Every knee will bow before him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains. Every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before him. Our God is the Lion of Judah is roaring with power and fighting our battles. Every knee will bow before him. Our God is the Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains. Every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before him.
There's a place where mercy reigns and never dies. There's a place where streams of grace flow deep and wide, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you. I owe all to you, Jesus. And there's a place where sin and shame are powerless. Where my heart has peace with God and forgiveness, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, I surrender my life. I am all of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you. I owe all to you. Here my hope is found, here on holy ground. Here I bow down. Here I bow down. Here arms open wide. Here you save my life. Here I bow down. Here I bow at the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you. I owe all to you. At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you. I owe all to you, Jesus. Here aan die begin van 'n nuwe jaar wil ons hier by die kruis kom staan en Here, ons wil dit vier dat U ons vergewe en skoon was en vryspreek. Here, dankie dat ons in oorwinning saam met U kan staan. Here, dankie dat ons die nagmaal net nou saam gaan gebruik as 'n oorwinningsmaal en dat ons dit gaan proe, die oorwinning in Jesus Christus. Here, dankie dat as ons
saam kom sê, Here, dis by die kruis waar ons besef ons lewe kan oorgee en elke ding wat tussen ons en U 'n skeidsmuur vorm, Here, dat ons dit daar by die kruis kan kom oorgee. En Here, terwyl ons so aanbid, ervaar ek so in my hart dat ons soveel kere dink, maar miskien is dit 'n offer wat ek in die Here kan maak, of dit 'n offer, en Here, weer kom U my net herinner, die enigste offer wat gemaak is aan die kruis. U is die offer. En Here, partykeer dan kyk ons so teen ons eie offer vas, en dan word ons so trots op ons offers wat ons vir U bring. Here, mag ons besef dat ons beste offers, ons beste werk, ons beste manier van aanbid voor U is soos vuil lappe. Here, ons wil net in dankbaarheid kom en nie een oomblik kom met iets wat ons dink ons is opgeregtig nie. Ons wil nie een oomblik kom dink, Here, ons kan aanspraak maak op dit of dat nie. Here, ons kom in absolute nederigheid en sê, Here, U is die offer en ons dank U daarvoor en daarvoor lê ons lewens neer. Dankie Jesus, dankie Here. Here, U is ons koning. U is groot en almagtig. Ons eer U, Jesus. Amen en amen. Julle kan gerus sit, baie dankie. Voordat ek die kinders uitstuur, wil ek gaan my preek vandag begin met 'n uitnodiging, want ons is in die nuwe jaar. 2019 lê voor. Ons het verlede week, wat ook verlede jaar is, verlede Sondag wat verlede jaar is, afgesluit met 'n seëngebed, want dis hoe ons afsluit. Dis hoe ons iets afsluit wat goed is. Maar ons begin met 'n goeie uitnodiging en juis met 'n uitnodiging, en ek wil hê julle moet die uitnodiging opsit wat oor hierdie erediens gaan, Lizet, as jy dit vir ons kan opsit. Saam met ons uitnodiging is daar iemand wat hierdie vir ons ontwerp. En my dogter werk vir ons as gemeente en sy ontwerp hierdie, en ek wil hê sy moet hier voor langs my kom staan. Alida, kom staan saam met haar hier voor, saam met my. En sy maak al die uitnodigings vir ons gemeente. As jy voor in die voorportaal stap, dan sal jy sien, daar's plakate, as jy CFN se skyfie sien, dis als Andorey se werk. Dis so bietjie van wat sy gestudeer het. Sy het haar graad laas jaar klaar gemaak en sy het werk gekry en sy trek Kaap toe. Dis vir my hartseer dat my oudste Kaap toe trek maar ek gaan na dit. Ek en Dot help haar hierdie week trek en ek wil ook namens die gemeente, omdat sy vir ons as gemeente baie beteken en vir ons al hierdie mooi uitnodigings maak, wil ek haar kom bless. Hulle Dot en Andorey is ewe tranerig en ek weet hy gaan 'n hele week van baie trane wees as ons vir haar moet goodbye sê, want sy verjaar ook volgende Saterdag as ons terugvlieg van Kaapstad af hiernatoe, dan verjaar sy en word sy 23. So ek vra vir julle as gemeente om saam met my haar te seën. En miskien gee die Here vir jou 'n woord. Miskien gee die Here vir jou 'n woord van bemoediging, 'n skrif. En net nou na die diens wil jy haar nie asseblief kom bless. En as die Here vir jou iets gee wat haar kan seën in haar toekoms in, kom deel dit met haar. Maar sal jy saam met my iemand wat vir ons gemeente bless met haar uitnodigings en haar mooi goed wat sy vir ons maak, kom ons seën haar saam. Staan saam met my en dan steek julle hande uit. Here, baie dankie dat ons net so vir Andorey aan U kan kom opdra. Dankie vir haar commitment teenoor U. Here, dankie vir haar liefde. En dankie Here, dat vanuit haar liefde haar bedienings ook vloei. Here, dit wat sy by Cherries doen, dit wat sy in haar hart dra, dit wat sy onder jong vrouens doen. Here, maar ook dit wat sy in ons gemeente doen en nog gaan doen. Dankie tog vir dit. Here, dat sy nog gaan bly
skepend wees vir die gemeente en vir ons mooi plakate en mooi skyfies bly ontwerp. Here, ek wil vra dat U haar deur U Heilige Gees skepend sal hou, ook in haar werk wat sy in Kaapstad nou gaan doen. En Here, dat U haar gaan oprig en kragtig gaan gebruik. Here, dankie vir 'n persoon wat deel is van my lewe, wat vir my my eerste disipel is, en Here, dat ons haar nou met groot vrymoedigheid kan uitstuur Kaap toe. Ons loof U naam Jesus. Amen en amen. Goed. Alida, ek wou gou dit gedoen het en dan kan jy plantasie saam uitneem. Die jong mense kan saam uitstap plantasie toe. Julle gaan groot van hê. Vandag Alida het vir julle baie in beplanning en gaan geniet dit. Alida, ons sal lekker lank wees, dan kan julle groot van hê. Nee, ek joke net, ons sal nie so lank wees nie. Julle kan eerder vir die kinders wag as wat die kinders vir julle wag. Goed, as ek oor uitnodiging praat, kan ek vinnig sê, ek is so opgewonde oor dit wat ons verlede week saam gedoen het. Ons praat vanoggend oor 'n uitnodiging en om saam uit te nooi vir 2019, maar laas week, verlede Sondag, het ons afgesluit met 'n seëngebed en het ons oor Numeri 6 vers 22 tot 27 gepraat. En as jy dit gemis het, man, het jy iets besonders gemis, want ek dink die Here wil ons as gemeente oproep om mense van seën te wees. En terwyl ek aan daai hele ding werk en terwyl ek praat verlede week, kom Genesis 12 vers 1 tot 3 by my op, wat die Here vir Abraham sê, ek sal jou seën sodat jy 'n seën kan wees vir ander. En die wat jou seën sal geseënd wees. En ek dink dis wat die Here ons ook mee seën, is dat ons geseëndes is wat daar is om ander te seën, en in die feit dat as hulle dit klik, as mense jou seën, sal hulle geseënd wees. Maar daarmee saam is dit jou plig om die ongeseëndes, die mense wat nog nie God se seën geklik het nie, te seën. En een van die beste dinge waarmee ons hulle kan seën, is wedergeboorte, is redding. En dis hoekom Numeri 6 vir my so mooi eindig. Hy sê, die Here seën jou en bewaar jou. Die Here skyn sy aangesig op jou en gee jou genade, want redding kan nie gebeur sonder genade nie. Dan sê hy, die Here lig sy aangesig op teenoor jou en gee jou vrede, shalom. Shalom, ware vrede met die Here gebeur net met jou as jy tot wedergeboorte gekom het. En daarom is dit my en jou se werk om ongeredde mense te seën. As ek en jy begin seën, die Here sê, hy sal nie sy woord leeg na hom toe laat terugkeer nie. As ek en jy mense seën, is hulle geseën. As ek en jy vir mense bid vir hulle redding, sal die Here hulle red. Ek en jy moet aanhou bid, aanhou glo, en ons moet vas staan. Was vir my so lekker. Ek het vir een besonderse ou in my familie gebid vir jare en jare en jare. En in elke stilte tydboek van my sal jy agterin sien, staan sy naam geskrywe. Ek het vir hom gebid vir sy redding. En toe het ek die voorreg om saam met hom by 'n oom Angus Bucken mannekamp te wees, en daar gee hy sy lewe vir die Here. En so 2 jaar terug het ek hom begrawe. En toe ek hom begrawe het, het ek die voorreg gehad om in my hart te weet dat hy sy lewe vir die Here gegee het. Maar ek het gebid, ek het gevra, en dis die Here wat hom gered het, maar daar's iemand wat moet skree en uitroep en vra. Daar's iemand wat 'n seën oor ander mense moet uitspreek. En kan ek jou vra, sal jy ongereddes seën in hierdie jaar wat voorlê? Sal jy geredde seën? Die lekker ding daarvan om geredde mense te seën is, wanneer jy hulle seën, kom die seën na jou toe ook terug. Genesis 12 vers 1 tot 3. As ek hulle bless, kom die blessing terug na my toe. En daarom het ek verlede week, as jy dit nie gevang het nie, as jy nie verlede weekie was nie, gaan YouTube dit, gaan kyk dit, ons is nou op YouTube dink ek, en jy kan gaan kyk of op Facebook, dan gaan leer
hoe om mense te seën. Dit was baie maklik, ons het verlede week vir mekaar gesê, dis die Here 3 keer, elke sinnetjie begin met die Here, en elke seën het 2 blessings in. Die Here seën jou en bewaar jou, dis die eerste 2 goed. Die tweede 2 goed is, die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn. Die Here laat sy gesig oor jou skyn. Die Here smile vir jou. Dis eintlik wat hy sê. Die Here laat sy gesig oor jou skyn en gee aan jou genade. Dis die 2 goed. Hy laat sy gesig skyn en hy gee vir jou genade. En dan die derde sinnetjie. Die Here sal sy gesig oor jou oplig. Hy kyk vir jou. Hy het kontak met jou. Hy het verhouding. Hy's 'n God van verhouding. Hy wil met jou verhouding bou. Die Here lig sy gesig op vir jou en gee aan jou vrede. En ek het gesê dat in hierdie jaar wat voorlê, in jou huis, paas, by jou werksplek vir jou mense, moet ons soos priesters, want Petrus sê ons is 'n priesterlike koninkryk, ons is nou priesters in die Nuwe Testament, moet jy jou hande uitsteek soos Aaron sy hande uitgesteek het en mense seën en sê die Here seën jou en bewaar jou. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en aan jou genade gee. Die Here lig sy gesig op vir jou en gee vir jou vrede. So leer hoe om dit te doen en doen dit vir mense wat jy mee saamstap. As jy uit 'n huis uitstap, die Here sê, wanneer jy by iemand kuier, ons het gisteraand so 'n klomp mense vir Andorey se verjaarsdag volgende week gehad by ons en 'n lekker kuier gehad en wanneer jy 'n huis verlaat, wanneer jy gaan by iemand se huis, is dit eintlik die gebruik, is dit veronderstel om die gebruik te wees. Kan ons bietjie meer in die gewoonte kom om hierdie huis te seën. Moenie net sê totsiens, ons het lekker gekuier en baie dankie, die kos was heerlik, nie. Sê, hoorie, mag ek jou huis seën? Mag ek jou huis seën en vra dat die Here die huis bewaar? Mag ek die Here vra om ook sy gesig te laat skyn oor hierdie huis en dit genade te gee? Mag ek die Here vra om sy gesig op te lig oor hierdie huis en vrede te gee in die huis? So dis deel van ons wat ons moet doen as ons bietjie by mense kuier in hierdie jaar wat voorlê. So wanneer ons groet, wanneer ons klaar is by 'n huis, as ons klaar is by 'n erediens, dan steek ek my hande uit en ek seën julle en julle ontvang, julle staan so en ontvang die seën van die Here. Maar wanneer ons begin met iets nuuts, wanneer ons begin met 'n nuwe seisoen, begin dit gewoonlik met 'n lekker uitnodiging. Daar's vir my so 'n mooi gedeelte, blaai gou saam met my na Exodus toe. Exodus, hoofstuk 33, die Here is besig om in 'n besonderse manier sy verhouding met Moses te beskryf. Moses wat vir hom soos 'n vriend was. Die skrif sê, Moses, met wie die Here gepraat het, soos met 'n vriend van aangesig tot aangesig. Die Here was gelukkig met Moses. Nou een van die, en as ek jou huiswerk kan gee, is julle reg vir huiswerk? As ek jou huiswerk kan gee, gaan lees hoofstuk 32, 33 en 34 van Exodus. Interessante hoofstukke, want die goue kalf word gebou. Moses is op die berg, besig om met die Here te praat. Hy's besig om die wet van die Here af te ontvang. Hy's in verhouding met die Here. Hy's op 'n bonatuurlike manier 40 dae sonder kos, maar die Here onderhou hom en die Here gesels met hom en die Here se teenwoordigheid is meer as kos vir Moses. En terwyl die Here met Moses praat, dan stop die Here vir Moses en sê, hoorie, jou broer Aaron is besig om vir die mense 'n goue kalf te bou. Gaan terug, gaan sorteer hulle eers uit, want hulle het gesondig. En dan is die Here so kwaad, dan sê die Here op 'n stadium vir Moses, man, ek gaan hulle uitsorteer, ek gaan hulle verdelg, kom ek begin met jou wat Moses is oor, soos wat ek met Abraham begin het as 'n volk, kom ek begin met jou as Moses, ek maak almal dood, dan begin ek met jou as Moses oor. En vir my is dit so mooi, iets van 'n Messias, iets van 'n
Iets van 'n herder se hart kom in Moses voor wanneer hy sê, Here, moet dit asseblief nie doen nie, want u naam gaan skade kry. Moet dit asseblief nie doen nie. Sal u asseblief genade hê oor die mense? Dit gaan nie oor my nie. Here, red die mense. Here, inteendeel, vat my weg, maar hou genade oor die mense. En dan sien die Here, hoorie, maar hierdie is iemand wat my verstaan, wat my hart verstaan, wat lief is vir mense soos wat ek lief is vir mense, wat bereid is om sy lewe op te offer, soos wat die Here bereid is om sy seun te gee. En dan gesels die Here met Moses, en dan gebeur daar so 'n paar, hulle verduidelik hoe Moses so behoefte gehad het om in die Here se teenwoordigheid te wees, dat hy, as hy nie op die berg was nie, dan het hy net so buite die kamp 'n tent van ontmoeting opgerig. En dan, wanneer Moses stap na die tent van ontmoeting toe, dan weet almal, die hele volk, iets gaan gebeur. Dan staan almal by die voorkant van hulle tent. Dan sê, hey, Boetie, Sissie, Jannie, Pietie, kom. My vrou, los die kos, kom kyk. Dan staan almal voor die tent. En kyk hoe stap Moses na die tent van ontmoeting toe. Want wanneer Moses na die tent van ontmoeting toe gestap het, het die wolk van heerlikheid van die Here oor die tent neergedaal. En die Here het self vir Moses daar ontmoet. Het was 'n spesiale tyd. En dan het die ouens in afwagting gestaan, want hulle het geweet, ons leier ontmoet nou met die Here, en ons word eintlik deur die Here self gelei op hierdie manier. En in een van hierdie ontmoetingstye gebeur vers 14, en die Here vra toe vir Moses, ek wil vers 13 eers lees, hy sê, as dit dan so is, sê asseblief wat die planne is, sodat ek kan weet wat u van my verwag. Hierdie mense is tog u mense. Hy sê, Here, ons moet nou vorentoe trek, maar gaan nie saam met ons, nie, wat gaan gebeur? En dan sê die Here, vers 14, hy vra toe vir Moses, moet ek dan self saamgaan, sodat jou hart kan rus? Moet ek self saamgaan, sodat jy kan vrede hê? Moses, wil jy ek moet self saam met jou gaan, sodat ek kan vrede hê? Nou ek wil vir jou sê, ek en jy behoort dit vir die Here te vra. Here, 2019 lê soos 'n berg voor ons. Wil u nie asseblief saam met ons gaan, sodat ons kan vrede hê? Ek en jy kan nie hierdie jaar ingaan sonder die Here se teenwoordigheid nie. Die Here moet self saam met ons wees. In hierdie hoofstukke sal julle agterkom as julle dit nou lees vir huiswerk. Die Here stel voor op 'n stadium vir Moses, ek gaan nie meer saam met julle nie, maar ek laat nog my engel saam met julle trek. Dan sê Moses, nee, u moet self saam met ons gaan, of ons beweeg nie hier verder nie. En weet jy wat, ek wil nie iets van die Here hê nie. Ek wil nie kerk hê, of godsdiens hê, of iets wat die Here vir ons net sê om te doen nie. Ek wil in die Here se teenwoordigheid bly in hierdie jaar wat voorlê. Ek wil die Here self hê. En mag jy ook vanoggend dit snap, dat as jy hier sit, dat jy sê, Here, sal jy asseblief self saam met my gaan, want ek gaan nie vrede hê in hierdie jaar wat voorlê, as u nie self saam met my gaan nie. Die Here praat pertinent met ons as 'n gemeente, die laaste paar maande, einde verlede jaar, die laaste 6 maande verlede jaar, spesifiek die laaste paar eredienste, so oor die draai van die jaar, praat die Here met ons oor shalom, vrede, oor vrede met God. Het jy vrede met die Here? In die eerste plek kry jy vrede met die Here, het ek net nou gesê, as jy tot wedergeboorte kom. En vir die van julle wat nog nie vrede met die Here het nie, want jy het nog nie met hom verhouding aangeknoop nie, dis hoekom jy vandag hier sit. Die Here het 'n ontmoeting vandag met jou. Die Here nooi jou vanoggend uit om te sê, kom, ek wil met jou verhouding aanknoop. Ek wil met jou 'n ontmoeting hê. Ek wil met jou vrede hê. Daar moet 'n verhouding tussen my en jou wees. Hy nooi jou vanoggend uit.
Dis hoekom jy hier sit. Jy het op allerlei maniere, jy kan miskien dink dit was jou plan. Maar die Here het 'n plan gehad dat jy ver oggend hier is en 'n uitnodiging hoor dat jy met hom verhouding moet bou. Ek en jy moet weet dat die Here met ons wil vrede hê. Ons het uit Filippense 4 verlede jaar saam gesels en gesê dat werp al jou bekommernisse. Ons sit met bekommernisse. 2019 hou bekommernisse in. As jy nie dink dat dit bekommernisse nie, dan dink ek nie bly jy in Suid-Afrika nie, dan het jy ingevlieg van elders anders af. Maar 2019, met sy bekommernisse, sê die Here, werp jou bekommernisse met danksegging op die Here, en dan wanneer jy dit doen, dan gee hy jou vrede wat alle verstand te bowe gaan, dan gee hy jou shalom, dan besef jy, Here, U is in beheer, ek kan oorgee, U sal my bekommernisse uitsorteer. Maar dan stop daai vers nie daar nie, dan sê hy, goed, van nou af, bedink alles wat goed is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, en doen hierdie dinge, dink en doen wat die Here vir jou sê om te dink en te doen. Hoe moet ons dink en doen? Woord. Ons moet dit bestudeer, ons moet dit bedink en doen. Weet jy wat? Ons moenie ons woede bedink en doen nie. Ons moenie ons frustrasie bedink en doen nie. Ons moenie ons irritasies bedink en doen nie. Ons moet bedink en doen wat die Here sê. En dan sê hy, dan sal die God van vrede met julle almal wees. Nie vrede van God nie, die God van vrede gaan dan met almal van julle wees. So, dis wat ons wil hê. Ons wil die God van vrede hê. Ons weet dat die Here sy vrede oor ons kom uitspreek het. En nou in die begin van die jaar, dan sê ons, Here, ons het regtig U vrede nodig. Here, sal U asseblief saam met ons gaan, soos wat U in Eksodus 33 vers 14 sê, sodat as ons gaan die vrede saam met ons. En ons as leierskap in die gemeente het so einde verlede jaar so 'n bietjie bymekaar gekom, so in November, ek dink Oktober, November se kant, saam gesit en vir die Here gevra, Here, praat met ons oor die jaar wat voor lê en 'n bietjie langtermyn vorentoe en daar's iets rondom visie wat ons by U wil hoor en die Here praat met ons oor 'n slagspreuk, iets wat ons as gemeente saam kan hê en ek wil vir oggend met julle die slagspreuk deel wat die Here vir ons kom wys het. Die Here het vir ons twee goed kom wys. Ons is 'n gemeente wat vorentoe beweeg. En ons wil die hele gemeente uitnooi om te sê, kom saam met ons vorentoe. En daarom is die eerste woord, kom. En die tweede woord is vir ons baie maklik, want ons is 'n gemeente van verhouding. Kom saam. En dit klink so eenvoudig, dit het ons ure gevat om daarby uit te kom, en dit is so eenvoudig. Ons wil graag dit maklik en eenvoudig gemaak het, en ons wou by 'n plek kom waar ons sê, ons nooi jou saam met die Here uit, kom. Maar moenie alleenig kom nie, weet dat ons saam met jou is, kom saam. En toe sê ons vir mekaar, weet jy wat, daar's iets in die middel, wat ons vir mekaar moet sê. Daar's 'n werkwoord, daar in die middel, wat ons vir mekaar moet sê, kom saam, maar kom leef saam. Kom begin saam. Kom doen alles saam. Kom kamp saam. Die 10de Februarie gaan die kinders kamp, hulle die mingles saamgenooi om te gaan kamp, die singles wat mingle, hulle gaan ook kamp, die plantasieoutjies gaan kamp, die young adults gaan saam kamp, hulle het een groot kampterrein met verskillende fasiliteite saam gekry, en hulle gaan almal saam kamp, en die 10de Februarie gaan die kerk saam kamp, kom kamp saam, kom kuier saam. Vir ons is die gemeente 'n plek waar ons verhouding bou en met mekaar
inbou. Dis vir ons geweldig belangrik. Dis vir my so mooi dat ons hierdie lekker grasperk en pragtige laappaai waar ons kan saam braai, kan saam kuier, saam kan wees. Kom kuier saam. Oujaarsaand het ons gebraai, ons wou op die gras braai en toe begin het reën en toe kan ons lekker hier buite op die stoepe. Die stoep is heerlik want daar's genoeg dak dat ons onder die dak nog steeds kon braai en heerlik saam kon saam kuier. Maar ek wil jou uitnooi, moenie die kuier in die gemeente mis nie. Kom kuier saam, want dis waar fellowship gebou word. Kom bedien saam. Einde Januarie het ons gewoonlik ons ministry fair, waar ons aan ons bedieninge so al met die kant af uitstal. En waar jy kom agterkom, wat is die bediening waar jy inpas en waar jy kan saam mee hardloop en watter verskillende bedieninge is daar en hoe help bedieninge mekaar. Maar ons is 'n gemeente wat mekaar bedien. Nou wil ek jou uitnooi, moenie net bedien word nie, kom bedien saam. Word jy een van die bedienaars? Kom bid saam. Ons is 'n biddende gemeente. Voor die erediens bid ons saam, ons bid 7:50 in die oggende saam, 5:10 in die aande vir die aanddiens. Ons begin volgende week met ons aanddienste weer. Ons bid in die week saam. Ons wil jou uitnooi, kom bid aktief saam. Kom bid saam. Kom bou saam. Kom groei saam. Kom rou saam. Die grief share en van ons bedieninge wat daar is, wat deur trauma werk, wat deur hartseer werk, wat dood aan in die gesig staar, waar mense geliefdes aan die dood afgestaan het, kan ons saam sê, hoorie, ons huil saam met jou. En ons werk as gemeente is, ons gaan saam lag, ons gaan saam van hê, maar ons gaan ook by tye saam huil, want dis wat vriende vir mekaar doen. Dis wat familie vir mekaar is. So ons rou saam ook, kom rou saam. En dan is daar 'n paar ander, sit dit gou weer op asseblief. Dis het kom droom saam, as ons oor visie sit, kom stap saam, kom oefen saam. Ons as gemeente glo daarin om 'n gesonde liggaam, siel en gees te hê. Kom werk saam en daar's soveel wat ons saam het, wat ons vir elke bediening kan sê, kom ons doen hierdie goed saam. En ons wil al hoe meer en meer in hierdie jaar sê, kom ons leer saam. As ons nou leer, saam met ons Trevor, hoe om ons kinders reg groot te maak, kom ons leer saam. As ons manne in die oggende daar is, dan is dit, kom word wakker saam, vir party van hulle. Want is nog te vroeg in die oggend, 5:00 in die oggend, is almal nog nie heeltemal wakker nie. Maar daar's iets van saam wees. En ek wil hierdie 3 goed vir julle wys. In die eerste plek is daar 'n uitnodiging van die Here af wat jy vir oggend moet hoor. Versekerde uitnodiging van ons as gemeente, van die mense langs jou, van ons kollektief af om te sê, kom ons gaan vorentoe. Verseker sê ons gaan nie alleen vorentoe nie, ons wil saam met jou vorentoe gaan. Maar die derde ding is, daar's verskillende werkwoorde wat tussen kom en saam inpas. Is daar een wat jy nou aan kan dink? Wie kan aan 'n goeie een dink? Steek gou jou hand op as jy aan 'n goeie een kan dink. Yes. Kom staan op saam. Yes. Neem jou plek op. Kom staan op saam. Nog iemand? Is daar nog iets wat so werkwoord wat in jou hart brand? Kom lag saam. Verseker. En dis so lekker in die gemeente dat ons saam kan lag. En weet jy waar lag jy die meeste kere is wanneer ons saam kuier? So kom kuier saam, so kom lag saam. Kom eet saam. Ons gemeente doen dit goed. En daarom moet ons kom oefen saam ook doen, want ons kom eet saam so lekker.
Maar ouens, daar's iets van 'n ek dink dis hoekom die Here die maaltyd ingestel het, die nagmaal ingestel het van saam eet. Dis 'n simboliese saam eet. Maar verseker wil die Here hê ons moet saam eet fisies ook. Ons moet saam ergens om 'n tafel sit. Daar's iets besonders wat in ons harte gebeur wanneer ons saam eet. En ek wil jou uitnooi, kom eet saam. Kom hierdie jaar en nooi mekaar vir ete. Sorg dat daar 'n bietjie verhouding gebou word onder mekaar. God is 'n God van verhoudings. En as ek kom saam sit en daar's iets tussenin, dan dink ek gaan dit die heeltyd oor verhouding. Gaan dit oor verhouding bou. As ek kan sê, kom begin saam, kom bou saam, bou verhoudings saam. God is 'n God van verhoudings. Hy wil met jou verhouding bou. Openbaring 3 vers 20 sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. Ek wag, ek begeer dat jy sal oopmaak, sodat ek, as jy die deur oopmaak, dat ek saam met jou kan eet, 'n maaltyd kan hê. Dat ek saam met jou kan feesvier. Die Here is 'n God van feesvier saam. En hy wil hê dat ons met hom moet verhouding bou. En vanoggend kom nooi hy jou om in verhouding met hom te kom staan. Maar daar's ook 'n verhouding tussen ander mense. Jy is gemaak vir verhouding met ander mense. Ek dink altyd daaraan en dit mag dalk baie snaaks klink, maar jy is 'n tropdier. Die Here sê ons is skape van sy kudde. Skape is tropdiere. Jy word altyd met 'n kudde vergelyk. Psalm 23, Jesus sê hy is die goeie herder. Johannes 10, as hy ons vergelyk met 'n kudde, as hy sê ons is skape, hy is die herder, dan moet jy besef, daar's iets van 'n trop daarin. Hy sê nie ons is 'n klomp arende wat alleen vlieg nie. Ons is 'n klomp jakkalse wat elkeen sy eie nes het nie. Dis nie wat hy sê nie. Hy probeer oor en oor vir jou sê, jy hoort saam, daar's iets. Hy sê ek gaan haal die een skaap, ek los die 99, haal ek die een skaap. Hoekom? Om hulle by die ander weer in te bring, want daar's iets van saam wees wat vir die Here belangrik is. Verhouding is vir jou net so belangrik met ander mense. Verhouding met die Here is belangrik, verhouding met ander mense is net so belangrik. Moenie hierdie 2019 ingaan deur te dink jy kan alleen jou ding doen nie. Mag 2019 'n uitdaging wees vir jou om nog meer aan jou verhoudings te werk. Jou verhoudings wat daar was, verhoudings wat skeef geloop het. 2 Korintiërs 5 vers 18 sê, ons is geroep tot 'n bediening van versoening. So sal jy versoen met ouens wat vir jou vies is. Nie ouens vir wie jy vies is nie. Ons maak dit nog so 'n bietjie moeiliker. Ouens wat vir jou vies is. Die Here wil hê dat jy van jou kant af die verhouding moet herstel. Sorteer jou hart uit. Ons gaan nog lekker daaroor gesels in hierdie jaar wat voorlê. Jy moet vergewe. Jy moet jou hart regkry. Jy moet 'n verhouding met mense staan, dis wat die Here wil hê. Mag jy verhouding in hierdie jaar soek en sê, mag jou lese, soos ons gemeente se lese wees, kom saam. Kom saam, ek gaan met jou verhouding bou. Ek gaan saam met jou loop. Ek gaan saam met jou in versoening staan. Ek gaan verhouding soek. Ek gaan nie sorg dat ek so bietjie skugter is van verhouding, want ek wil, daar gaan al konflik wees. As ek en jy hierdie ding mis, gaan ons aan die einde van 2019 sit, gaan daar nog steeds konflik in ons lewe wees. Hoe minder mense daar in jou lewe is, hoe meer stres het jy. Hoe minder mense daar is wat in jou lewe inspraak gee. En hoor my mooi, as ons mooi dink, dan dink ons hoe minder mense, hoe minder stres. Dis nie so nie. Spreuke 11 sê, there's a wisdom in a multitude of counselors. Daar's wysheid om verskillende raadgewers, verskillende insette in jou lewe van verskillende mense af te hê.
Jy het verhouding van ouens nodig. Dit gaan jou stresvlakke minder maak. Dit gaan jou beter besluite maak as jy ander ouens se insette in jou lewe aanvaar. Ouens, daarom het ons mekaar se fellowship nodig. Daarom moet ons vir mekaar sê, kom saam in verhouding, kom doelbewus hierdie jaar saam en sê, ek gaan in verhouding met mense staan. Ek gaan in die eerste plek in verhouding met die Here staan. Maar 2019 gaan 'n jaar wees van verhouding met ander mense. Wat ek doelbewus ander mense se verhouding gaan najag. Is julle reg vir dit? Kom saam. Kom saam. Kom vier Christus saam. As ons hierdie nagmaal gebruik, en ek wil vra dat die diakens vorentoe kom, en die nagmaal vir ons voorberei, die lofprysingsspan kan ook vorentoe kom. As ons nagmaal saam gebruik, dan wil ek vir jou vra, kan ons met nagmaal vorentoe kyk in hierdie jaar in, en 'n commitment aan die Here maak. En vir die Here sê, Here, ek wy my daartoe. Ek sit my hart daarop om vir U te sê, Here, hierdie jaar gaan ek werk aan my verhouding met U. Maar Here, hierdie jaar gaan ek ook werk aan my verhouding met ander mense. Hopelik in die gemeente. Ek sal graag wil hê, jy moet ekstra hard werk aan jou verhouding met mense in die gemeente. Maar ek wil nie net vandag sê, dis net die mense in die gemeente nie. Die mense by jou werk, dis jou familie. Dis dalk daai buurman wat jou so vies maak, wat sy hond aanhoudend blaf. Bou verhouding. Mag die Here ons oprig as verhouding mense in hierdie jaar wat voorlê. En sal jy as jy nagmaal gebruik vandag vir die Here sê, Here, dankie dat U die eerste skuif gemaak het deur met my verhouding te bou. Deur die lewe vir my te kom gee. Dit gaan ek proe en smaak vandag. Here, omdat U verhouding met my kom bou het, wil ek verhouding met U kom bou en wil ek verhouding met ander mense bou. Kom ons vier Christus saam. Ek wil jou uitnooi. Kom ons vat nagmaal en deel jou nagmaal met 3 ander mense. Is dit reg? Breek jou brood. Jy hoef nie jou koppie met 3 ander ouens te deel nie. Vat jou stukkie brood en breek hom klein vir klein met 3 ander mense om jou. Ons gaan nou die Here verder aanbid. Ons gaan saggies net 'n aanbiddingslied speel en dan is jy welkom om nagmaal te kom haal en sommer net daar in die stoel, as jy gereed is, dit net so met mense om jou. 3 ander mense om jou te deel. Goed. Dankie julle. Mercy reigns, never dies. There's a place where streams of grace flow deep and wide. Where all the I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you, where your love ran and my sin
peace with God and forgiveness, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you. I owe all to you, Jesus. So die Klaas, kan julle saam met ons sing? At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. Staan gerus saam met ons. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you. I owe all to you. Here my hope is found. Here on holy ground. Here I bow down. Here I bow down. Here arms open wide. Here you take my life. Here I bow down. Here I bow down. Here my hope is found. On holy ground. Here I bow down. Here I bow down. Here arms open wide. Here you take my life. Here I bow down. Here I bow. At the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you. I owe all to you, Jesus. Jesus. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte as Paulus in Handelinge hoofstuk 17 met hierdie gemeente in Athene praat, dan sy besig om rondom verhoudings 'n ding te verduidelik, verhouding met God, verhouding met ander mense. En dan haal hy een van hulle digters aan. Hy sê God se doel met die nasies was om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Nie dat hy ver van enigeen van ons af is nie, hy wil met ons verhouding bou, hy is nie ver van ons af nie. Hy sê, dis tog juis deur hom dat ons leef, beweeg en bestaan. In him we live and move and have our being. In hom leef ons, beweeg ons en bestaan ons, is ons. So kan ek dit so sê. Kom beweeg saam. Kom leef saam. Kom wees saam in 2019. Here, ons as gemeente wil U kom eer en loof en ons wil vra dat U seën oor ons sal uitstort. En daarom, Here, wil ek die gemeente kom seën. Mag God die Vader elkeen hier seën
en beskerm. Mag Jesus Christus sy gesig oor ons laat skyn en ons genade gee. Mag die Heilige Gees met ons verhouding hê en vir ons vrede gee. Ons loof die naam Jesus. Amen en amen. Onthou hier's mense wat hier voor vir jou sal bid, die bedieningsspan gaan hier voor wees, as jy gebed nodig het, kom gerus vorentoe. Die res van julle, kom ons kuier saam en wees deel van die koffiedrink daar op die stoep, moet asseblief nie te vinnig wegry nie. Die saam koffiedrink is deel van die erediens. Dankie julle.